Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Onheilswolke steek op. Oral blits dit, dit is donker en nou weet ons hier's groot reën op pad en daar's groot golwe op die see wat aangerol kom. So die ergste word verwag en nou weet ons hierdie gebied, as dit hier kom reën, is daar altyd groot skade as hy so opsteek. Ons weet bome word ontwortel. Ons weet dat selfs huise word weggevee deur hierdie reën wat kom. Paaie word verspoel. En ja, nou weet ons, dit kan erg wees. Maar weet jy wat? Daar's 'n ou mooi liedjie wat sê, till the storm passes over, Lord, keep me in the hollow of thy hand. Hou my in die holte van die hand, Vader. Hou my in die holte van die hand en beskerm my sodat as hierdie storm kom, dat ek kan veilig wees, dat ek kan verbygaan. Maar nou ja, ons weet mos in wie se hande ons is. My liewe vriend, jy sit dalk in 'n storm en jy weet nie hoe jy deur hierdie storm gaan kom nie. Jesus will keep you safe till the storm passes over. Tot die storm in jou lewe verby is. Maak nie saak wat se storm jy in jou lewe het nie. Maak nie saak hoe donker dit om jou lyk nie. Maak nie saak of jy nie dink jy gaan nie deurkom nie. Jesus kan jou deurdra. En dan sê die liedjie so mooi, he'll keep you in the hollow of his hand. In die holte van sy hand gaan hy jou veilig hou. In sy hande is ons altyd veilig. So as die storms kom, ons weet waar om te skuil. Ons weet waar ons veilig is, in die holte van die hand van die lewende koning. Dis waar ons veilig is. Herlewingsgroete.